waarheid vandag gesien. Baie mense sien die glorie. Baie mense sien die guns van die Here. Maar hulle weet nie tot hoe dit tot hier gekom het. Hulle weet nie wat ek moes hier maak om tot hier te kom. Waar is Mario, kan hy net my sien die bring? Prys sy naam. My begroeting is in die mooie naam van die Here dierbaar is. Al die leiers is vanaand gegroet. Ons leier mamas is gegroet. Suster, broers, jong mense. Die sonnaarskool is ook vanaand gegroet. In die mooie naam van die Here. Ek is geleer om reg te groet. Jy kan nie sommer hier net elke broer en suster nie. Jy moet jou leiers respekteer. Prys sy naam. Nou ek is sy erfgenaam. Looms het vanaan. Toe ek met hierdie project begin, toe sê ek in die tyd van my lewe, wat ek wil moet opgee, die wat my ken, my nauwe vriende, toe ek met hierdie project begin, toe wou ek my rug teen die muur draai. Maar die Here haal my hierdie put uit. Om vir iemand anders vanaand te sê, daar is oorwinning. Maak die saak in wat er strijd jy gedompel is nie. Daar is oorwinning in sy bloed vanaand. As hier miskien iemand is ouer as 70 jaar, nie my familie nie, die Mankopan sou is 100, is daar van die buitemense wat, is daar 'n groot mama of 'n papa 70 en ouer, 70 en ouer. As dit die moeder daar in die pink, kom ons gee die ma van die Here lieflike hand. Ma gaan maar voor hier kom. Pastor Rubai, ek het geleer van Pina om te saai. Hierdie saad moet vrugte terugwerp. Is daar iemand wat verstaan? Man, be blessed by the city. Kom ons vir die vrou van die Here aan. Prys sy naam. Ons gaan na die volgende lied.